Het jy agtergekom dat deesdae op sosiale media, selfs in boodskappe op WhatsApp, wanneer mense iets wil beklemtoon of 'n opinie het of selfs kwaad is, tik hulle dit alles in hoofletters. En baie keer is daardie hoofletters juist die goed wat mense beweeg, maar nie in 'n goeie rigting of insig nie, maar baie keer kwaad maak of seer maak of net stom laat. Maar ons moet ook hoofletters, ons moet hoofletters in ons lewens hê, maar ons moet die regte hoofletters in ons lewens hê. En die ding is, ons moet in hoofletters leef. Maar hoe? Hoe wil God hê, moet ons in hoofletters leef? En ek wil vir jou lees in Efesiërs 5 vers 1 en 2 wat die volgende sê. Omdat jylle God se kinders is, wat hy lief het, moet jylle sy voorbeeld volg. Ja, leef 'n lewe van liefde, soos ook Christus ons lief gehad het, die homself vir ons oor te gee as 'n lieflike reukoffer aan God. Wat Paulus hierso skryf, is dat ons lewe van so aard moet wees, dat God verheerlik sal word in die manier hoe ons lewe. En die hoofletters wat alreeds oor my en jou lewe geskryf is, is in bloed geskryf. Dit is geskryf met die volgende woorde: jy is verlos, jy is vry, jy is duur betaal deur die offer, en dis wat Paulus daar skryf, deur die offer van Christus wat vir my en vir jou gedoen is, is ons duur betaal. En daarom kan ons ook in hoofletters leef. En hoe ons in hoofletters leef, is dat die naam van God oor ons lewens geskryf moet word, en die mense dit alleenlik kan sien in die manier hoe ek en jy lewe, hoe ek en jy omgaan elke dag met ander mense. Beteken dit dat ons perfek is? Nee, ons is nie perfek nie, want nie een van ons is perfek nie. Maar hoe ons lewe, hoe ons omgaan, hoe ons met mense praat, hoe ons mense hanteer, moet mense in ons lewe sien dat ons aan God behoort. Nou, ek wil by jou vraag los. Watter hoofletters sien mense in jou lewe? En in my lewe. Wanneer hulle met ons te doen het, sien hulle ons eie opinies, ons woede, ons stellings, of sien hulle God? Sien hulle die naam van God, wat hier is in my lewe? Dink 'n bietjie daaroor. God bless.